Ons het 'n pragtige sangdiens wat ons vanaand vir u graag wil aanbied. En die bedoeling is regtig dat almal wat vanaand betrokke is, dat hulle bloot die instrumente sal wees, dat ons deur ons sang en deur ons lofprysing ietsie van die grootheid en die heerlikheid van die Here ook vanaand mag beleef. En ook mag beleef vir die grootheid dat ons Here Jesus Christus werklik opgevaar het en dat hy aan die regterhand van ons Vader sit en regeer en dat alle mag aan hom gegee is. Nou ek wil voor ons begin, wil ek net eers al die persone wat betrokke is vanaand net aan die voorstel. Hulle hoef nou nie op te staan of in die ronde te draai nie. U sal hulle betrokkenheid kan sien deur die loop van die program. By ons harp en voor is Marijke du Plessis. Reg langs haar is op cello is dit Jolet Reineke. Ons wil vir hulle twee sê baie welkom en baie dankie, is altyd lekker as julle hier by ons optree. En dan vanaand het ons paar jonges wat ook hierso een kant sit. Hulle moet een kant sit want hulle is bietjie boelig. Hulle gaan vir ons het twee gitaarspelers hierso. Dit is Shane Strydom en dan een wat sê hy is my seun, maar daar is nog niks bewys daarvan nie. Nee, dis klein Benny, of ek sal sê ek's klein Benny, hy is groot Benny. Hy is ook so op die gitaar en dan Zelia, sy gaan vir ons sing. En julle sal hoor, my broer en suster, sy het inderdaad 'n pragtige stem. Dan natuurlik by ons orgel, die baie bekende Marlies is bly, hy is ook al die pad van die plaas af hierso vanaand. Nou my broer en suster, die program gaan voortvloei. Daar gaan geen verdere aankondigings wees nie. Daar sal baie duidelik op die skerm staan wanneer jy moet sit, wanneer jy moet staan, en die program kan iemand net baie rustig so volg. Die voorlesing wat ek gaan doen, gaan hoofsaaklik uit die boodskapvertaling uitwees. So dit gaan so 'n bietjie anders klink as die gewone 83 vertaling wat u dan vanaand ook gaan hoor. So kom ons word nou rustig en ons gaan heel eerstens gaan ons luister na 'n lied wat vir ons kom sê, maar ons het 'n dors na die teenwoordigheid van die Here, soos wat 'n wildsbok smag na water, so smag ons ook vanaand na die Here se teenwoordigheid. Miskien wil ek net noem, daar is in die begin 'n beurtspraak waar ek dan sal voortgaan en u as gemeente dan ook net waar daar staan gemeente, moet u vir ons voortgaan. Aangesien julle saam met Christus uit die dood opgewek is, moet julle strewe na die dinge daarbo waar Christus is, waar hy aan die regterhand van God sit. Rig julle gedagtes op die dinge wat daarbo is, nie op die dinge wat op die aarde is nie.
Wanneer Christus wat julle lewe is, by sy wederkoms verskyn, sal julle ook saam met hom verskyn. My broer en suster en liewe kinders, genade en vrede vir elkeen van u. Ja, dit kom van God wat vir ons 'n Vader is, hy wat die skepper is van al die sienlike en die onsienlike dinge. Genade en vrede vir elkeen van u. Dit kom van God wat vir ons verlosser is in Jesus Christus, wat vir ons aan die kruis gesterf het. Genade en vrede vir elkeen van u. Dit kom van die Heilige Gees, hy wat die lewendmaker vir ons is. Na 'n tydperk van om en by 4 jaar van Jesus se openbare bediening, het Jesus op 'n dag saam met sy disippels gewees en het hy vir hulle aangekondig dat die tyd het aangebreek dat hy nie meer langer saam met hulle sal wees nie. Ons lees ook dat hulle baie hartseer was met die aanhoor van hierdie boodskap. Ons lees in Johannes 14 vers 1 tot 11: Moenie laat hierdie dinge julle te veel ontstel nie. Julle vertrou mos God, vertrou my ook. Skep moed. My Vader het 'n huis en daar is baie meer genoeg plek vir almal. Ek gaan hom vir julle plek reg te maak. Dink julle een oomblik ek sou dit gesê het as dit nie so was nie? As ek alles vir julle reg gekry het, kom ek julle haal om by my te wees. Waar ek is, sal julle dan ook wees. Julle weet eintlik goed waarheen ek gaan en hoe om daar te kom.
Een van die disippels, Thomas, reageer toe, ons ken nie eers die adres waarheen u gaan nie. Hoe op aarde sal ons dan weet watter pad om te vat? Jesus sê toe, laat ek dit so stel. Ek is die pad en my Vader die adres. Wie hierdie pad loop, kom by die ware lewe uit. As iemand 'n ander pad loop, sal hy nooit by die Vader uitkom nie. As julle regtig geweet het wie ek is, sou julle ook geweet het wie my Vader is. Julle sal hom nou leer ken en besef, julle het hom al gesien. Filippus vra toe, Here, waar is die Vader? Wys hom vir ons, dan sal ons tevrede wees en niks verder vra nie. Ai Filippus, ek is al so lank by julle en nou weet julle nie wie ek regtig is nie. Luister mooi, wie my gesien het, het my Vader gesien. Hoe kan jy nou nog vra dat ek julle die Vader moet wys? Glo julle nie dat ek die Vader soos een is nie? Waar ek is hy en waar hy is ek. Dink goed aan alles wat ek vir julle gesê het. Ek het dit nie so op my eie gesit en uitdink nie. Die Vader is by my en ek is deel van alles wat ek doen. Wat hy gedoen wil hê, doen hy deur my. Dit moet julle aanvaar. Ek is in die Vader en die Vader is in my. Vind julle dit moeilik om dit te glo in wat ek sê? Wel, kyk dan na wat ek doen. Oordeel maar self of dit van God afkom of nie. Glo dan op grond van wat julle sien. Jesus Christus, my broer en suster en liewe kinders, het vir ons 'n stukkie van die Vader kom bekend maak. En as ons dink aan die lewe van Jesus Christus, dan moet ons dit sien dat dit die Vader hart is, wat vir my en vir jou bekend gemaak is, toe Jesus op aarde was.
Jesus Christus is gevange geneem nadat hy verraai is deur Judas, een van sy disippels. Ons lees dat Jesus toe gekruisig is en dat Jesus aan die kruis gesterf het en dat hy begrawe is. Ons almal ken ook die verhaal dat die Sondagmôre vroeg het die vrouens na die graf toe gegaan om Jesus se liggaam te gaan versorg. Toe hulle daar kom, was die graf leeg gewees, die klip was reeds weggerol. En 'n engel van die Here het vir hulle gesê, maar Jesus, die een wat hulle soek, is nie daar nie, dat Jesus Christus het werklik opgestaan. En ons weet dat hulle ook vir die ander disippels die boodskap gaan vertel het. Maar dan lees ons in Lukas 24, ook waar daar 2 van Jesus se ander disippels, hulle name word nie genoem nie, want Jesus het ook meer net as die 12 gehad, daar was ook ander wat hom gevolg het. En dat hulle dan op pad was na die dorpie toe Emmaus, nie baie ver vanuit Jerusalem nie. Op pad daarheen het Jesus aan hulle verskyn, en aanvanklik het hulle nie geweet dat dit Jesus was nie. En Jesus het met hulle begin praat en vir hulle die uitleg gegee van 'n gedeelte uit Jesaja. En eers nadat hulle aan die tafel gesit het, en Jesus die brood gebreek het, het hulle besef dat dit Jesus is, wat saam met hulle was. Ons lees dat hulle daarna uit Jesus voor hulle oë het hy verdwyn, en was hy nie langer meer in hulle teenwoordigheid nie. En omdat hulle besef het dat dit was Jesus Christus wat opgestaan het, het hulle in die nag hulle gehaas na Jerusalem toe, om by die ander disippels aan te sluit en met hulle die goeie nuus te deel. Dan lees ons in Lukas 24 vanaf vers 36. Terwyl almal nog opgewonde praat oor wat met Petrus en die 2 mans uit Emmaus gebeur het, staan Jesus skielik daar by hulle. Vrede vir julle, het hy vir hulle gesê. Maar die arme klomp het hulle boeglam geskrik. Hulle het gedink dis 'n spook. Jesus vra toe vir hulle, hoekom is julle so bang? Vir wat is julle geloof so klein? Kom staan 'n bietjie nader, kyk mooi na my hande en na my voete. sien julle die spykermerke? Dit is ek, Jesus. Toe kom, vat aan my. Voel my arms en my bene. Is julle nou oortuig ek is nie 'n spook nie? 'n Mens kan tog nie aan 'n spook vat nie. Dit het nie vleis en bene nie. Terwyl Jesus praat, het hy sy hande en sy voete vir die apostels gewys, sodat hulle aan hom kon vat en kon sien dat dit regtig hy was. Party van hulle het rondgespring van blydskap, terwyl ander hom oopmond aangestaar het. Terwyl hulle so verbaas daar rond staan en nie mooi weet of wat hulle moet glo en wat hulle nou sien nie, sê Jesus vir hulle, het julle nie vir my iets om te eet nie? Ja, natuurlik, het hulle geantwoord, en dadelik vir hom gebakte vis voorgesit. Hy het dit daar voor hulle oë opgeëet. Daarna sê Jesus vir die apostels, onthou julle, ek het vroeër vir julle gesê het, dat alles wat in die Bybel oor my sê, binnekort waar sou word? Wel, elke uitspraak oor my in die wet van Moses, en ook in die profete en die psalms, het nou waar geword. Toe het Jesus gesorg, dat hulle met eens verstaan wat die Bybel sê. Sien julle nou dat die Bybel sê, dat die Messias moes kom ly, en dat hy op die 3de dag weer uit die dood sou opstaan? Wel, van nou af gaan julle hierdie goeie nuus wêreldwyd oor vertel. Van hier in Jerusalem af tot die uithoeke van die wêreld. Julle moet vir ander mense sê, om hulle sondes te laat staan, en dat hulle tot God moet bekeer. Sê vir hulle dat al hulle sondes vergewe word, wanneer hulle in my glo. Julle het alles wat met my gebeur het self aanskou. Gaan en vertel vir die ander mense.
soul with quiet joy, and I'm wide awake. In the middle of the night, I look up to the sky. I can hear you singing over me through the fire and the flood. I know that I am loved. I can hear you singing over me. Yeah. Spoke the earth with just one word, and you hold my heart, my every step, my every breath is your work of art. In the middle of the night, I look up to the sky. I can hear you singing over me through the fire and the flood. I know that I am loved. I can hear you singing over me. Yeah. I hear your melody, I hear your symphony. There's nothing louder than the song of my Father. I hear your melody, I hear your symphony. There's nothing louder than the song of my Father. In the middle of the night, I look up to the sky. I can hear you singing over me through the fire and the flood. I know that I am loved. I can hear you singing over me. Yeah. Singing over me. Yeah. Singing over me, yeah. My broer en suster, van die Here Jesus Christus tot vervulling gekom. Maar dit was nie al beloftes nie. Die belofte moes ook tot vervulling kom dat Jesus sou opvaar na die Vader se huis. En dit lees ons in Handelinge, word dit vir ons baie mooi weergegee vanaf Handelinge 1 vers 2 tot en met vers 9. Nadat Jesus uit die dood uit opgestaan het, het hy oor 'n tyd van 40 dae 'n hele paar keer aan sy apostels verskyn om vir hulle te wys dat dit regtig hy is en dat hy lewe. Hy het gereeld met hulle oor God se nuwe wêreld gepraat en een keer toe hulle almal saam was, het Jesus vir hulle gesê, moenie uit Jerusalem uit weggaan nie. Bly daar totdat die Vader die belofte wat hy aan julle gemaak het waar laat word. Vroeër het ek vir julle gesê dat Johannes die Doper julle met water doop, maar dat God julle binnekort met die Heilige Gees gaan doop. Dit is hierdie belofte waarop julle nog so 'n klein rukkie moet wag. 'n Ander keer het een van die apostels vir Jesus gevra, Here, sê asseblief vir ons, gaan u Israel nou weer tot sy vorige glorie herstel, soos in die dae toe ons nog ons eie koning gehad het? Daarop het Jesus vir hulle geantwoord, dit is vir God om oor hierdie dinge te besluit, nie vir julle nie. Al wat julle hoef te weet is dat God met sy groot krag in julle lewe sal werk, wanneer die Heilige Gees na julle toe sal kom. Dan gaan julle oral oor my praat, hier in Jerusalem, maar ook in die hele Judea en Samaria. Ja, selfs tot aan die verste uithoeke van die wêreld. Na hierdie woorde het Jesus van die Olyfberg af na die hemel toe teruggekeer.
Nadat Jesus Christus opgevaar het, is die vraag, wat word nou van sy disippels verwag? Moet hulle nou maar net eenvoudig sit en wag tot die wederkoms van die Here, totdat hy weer gaan kom om ons te kom haal en ons plek in die Vader se huis in te neem? Die antwoord wat die woord van die Here vir ons gee is nee. Ons lees in Handelinge 1 vers 10 tot 11, terwyl die disippels nog daar staan en kyk hoe hy in die wolke verdwyn het 2 mans uit die hemel by hulle kom staan. Hulle het spierwit klere aangehad. Een van die mans vra toe vir die disippels, hoekom staan julle so na die hemel en kyk? Dink julle nie dat julle nooit weer Jesus gaan sien nie? Hier dieselfde Jesus wat nou voor julle oë na sy hemelse woonplek toe vertrek het, sal op presies dieselfde manier na julle toe terugkom. Die wonderlike is, my broer en suster, dat toe Jesus opgevaar het na die hemel, het hy die ereposisie aan die regterhand van die Vader gaan inneem, waarin alle mag en alle gesag aan hom gegee is. En as ek en jy opstaan en ons tree in vir die Here Jesus Christus, doen ons dit met goddelike mag, want aan ons Here behoort alle mag. Kom ons gaan vir 'n oomblik en ons sien onsself die troon van die Here. Ja, die troon sal waar die engele voor die Here ook verskyn. En kom ons deel in hierdie pragtige lied wat sê, in die hemel is die Heer. Kom ons staan wanneer ons hierdie lied uit volle bors saam sing. In Lukas hoofstuk 24 vers 48 tot 49 word die opdrag, die taak wat die Here vir my en vir jou gebring het, baie duidelik gestel. Julle het alles wat met my gebeur het self aanskou. Gaan vertel dit aan ander mense. My Vader het ook nog 'n baie groot geskenk vir julle. Ek gaan hierdie geskenk binnekort na julle toe stuur. Wag net nog 'n klein rukkie hier.
Een van die dae gaan julle met groot krag direk uit die hemel toegerus word. Broer en suster, daar sien ons die besorgdheid van ons Vader. Ja, die liefde van 'n Vader wat ons in hierdie wêreld instuur, maar nie in ons eie krag nie in ons eie vermoëns nie, maar deur die krag van die Heilige Gees, 'n goddelike krag, om in elkeen van ons te woon en in ons te werk. En die vraag is, as ek en jy dan werklik sê ons glo in Jesus Christus, kan ons stil bly? Nadat hy sy Gees vir ons gegee het in ons harte, kan ons stil bly en nie gaan doen wat die Here vir ons gevra het om te gaan doen nie.
as die grond onder my weg sou gee. Net verwoesting na my elke breek, kies ek om nie te vrees. Ek weet die sin beheer. My hulp kom van bo, en in my God sal ek glo, want die dra my swakheid, my seer kry, my gebroke hart op die skouers, die skouers. My hulp kom van bo, U is my rus, my vermoë. Ek hoef nie te sien om te glo, want U lig my tot bo op die skouers, die skouers. Die laaste wat gepreek is, en die trane wat gereën is, U kruis is my belofte, U voorsiening my behoefte. My hulp kom van bo, en in my God sal ek glo, want U dra my swakheid, my seer kry, my gebroke hart op die skouers, die skouers. My hulp kom van bo, U is my rus, my vermoë. Ek hoef nie te sien om te glo, want U lig my tot bo op die skouers, die skouers. My broer en suster en liewe kinders, ek wil ter afsluiting wil ek graag 'n gedeelte vir u lees van 'n gebed wat die Here Jesus Christus self gebid het vir sy disippels, met ander woorde ook vir elkeen van ons, voordat hy gekruisig is. En daar's dele wat ek uit hierdie gebed met u wil deel. Dit kom uit Johannes 17. Die hele gebed is van vers 1 tot vers 26 en ek gaan enkele verse met u deel. Jesus het tot sy Vader gebid en gesê: Vader, ek bly nie langer in hierdie wêreld nie, maar hulle bly nog in hierdie wêreld. En ek kom na U toe, Heilige Vader, bewaar hulle in U naam, die naam wat U vir my gegee het, sodat hulle net soos ons een kan wees. Toe ek by hulle was, het ek hulle in U naam bewaar, die naam wat U vir my gegee het. Ek het hulle beskerm en nie een van hulle het verlore gegaan nie, behalwe die een wat verlore moet gaan, sodat die skrif vervul kan word. Maar nou kom ek na U toe, en ek sê dit terwyl ek nog in die wêreld is, sodat hulle my met al die blydskap ook kan hê tot wat in volheid is. Ek het U woord aan hulle gegee, en nou die wêreld haat hulle, omdat hulle nie tot die wêreld behoort nie, net soos ek ook nie tot die wêreld behoort nie. Ek bid nie dat U hulle uit die wêreld moet wegneem nie, maar dat U hulle van die bose moet bewaar. Hulle behoort nie tot die wêreld nie, net soos ek ook nie tot die wêreld behoort nie. Laat hulle aan U toegewy wees deur die waarheid. U woord is die waarheid. Soos U my na die wêreld toe gestuur het, het ek hulle ook na die wêreld toe gestuur en ter wille van hulle my aan U gewy, sodat hulle ook deur die waarheid aan U toegewy mag wees. Broer en suster, laat dit nie 'n mens se hart warm klop om te dink dat die Here Jesus Christus voordat hy gesterf het, ook aan my en aan jou gedink het. En tot sy Vader gebid en gevra het: Vader, bewaar hierdie kinders van my. Ja, hulle leef in 'n wêreld waar hulle nie geliefd sal wees nie, waar hulle die wind van voor gaan kry. Maar Vader, ek vra, bewaar hulle. Maar hy het nie net vir ons as sy kinders gebid nie. Hy het ook gebid vir hulle wat deur my en jou woorde en deur my en jou lewe en ons getuienis ook tot geloof sal kom.
Ons lees, Jesus het verder gebid, en hy het gesê, ek bid egter nie net vir hulle nie, maar ook vir die wat deur hulle woorde tot geloof in my sal kom. Ek bid dat hulle almal een mag wees, net soos U Vader in my is, en ek in U. Dat hulle ook in ons mag wees, sodat die wêreld kan glo dat U my gestuur het. Die heerlikheid wat U my gegee het, het ek ook aan hulle gegee, sodat hulle een kan wees, net soos ons een is. Ek in hulle en U in my. Sodat hulle volkome een kan wees. En hierdie woorde wat nou kom, my broer en suster, is so belangrik, sodat die wêreld kan weet dat U my gestuur het en hulle liefhet, net soos wat U my liefhet. Vader, ek wil graag hê dat daar waar ek is, hulle wat U my gegee het ook by my moet wees, sodat hulle my heerlikheid kan sien, die heerlikheid wat U my gegee het, omdat U my al voor die skepping van die wêreld liefgehad het. Regvaardige Vader, die wêreld ken U nie, maar ek ken U. En hulle hier weet dat U my gestuur het. Ek het U naam aan hulle bekend gemaak, en ek sal dit verder bekend maak, sodat die liefde wat U aan my bewys het, in hulle kan wees, en ook ek in hulle. Ons gaan nou luister na 'n lied, en ek moet groot om verskoning vra, Lise Marie, ek het nie in die begin jou naam gesê nie. Dis Lise Marie Alice, Alice, ek moet dit mooi sê, maar sy is nie 'n onbekende nie. Die van u wat al TV kyk en mense sien, het haar gesien, en ek is baie trots om te sê, sy is een van my katkesante, en sy sal my vergewe dat ek nie haar naam genoem het nie. Lise Marie, ons luister graag, sy sing vir ons die pragtige lied, You Raise Me Up. When I am down and all my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, and I am still and waiting in the silence,
shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be. Kom ons sluit af met die pragtige oorwinningslied. Na so 'n mooi lied, dink ek het ons rede om met oorgawe ook dan oor die oorwinning en die wederkoms van ons Here Jesus Christus te sing. Broer en suster, liewe kinders, ons nooi vir die uit na ons Pinksterreeks wat eerskomende Sondagoggend begin met die tema 'n opkikker vir jou geloof. Dit begin die Sondagoggend en die Sondagmiddag 4:00 is dit vir ons senior lidmate en in die aand 7:00 is dit dan ook vir ons werkende lidmate. En dan wil ons ook vir ons kinders uitnooi. Ek weet hulle was vanoggend in die kerk gewees, maar ons het 'n kinderpinkster spesiaal elke aand, Sondag tot en met Donderdag, ook vir al ons kinders. En onthou, daar is sop. En onthou, daar is ook melkkos. So ons gaan lekker saam kuier. My broer en suster, Jesus self het gesê, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En julle sal my getuies wees tot op die uithoeke van die wêreld. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en mag die liefde van God ons Vader, die krag en teenwoordigheid van sy Heilige Gees met elkeen van die wesen bly tot in alle ewigheid. Amen.